Die fotoboek Dorps, The Small Towns of South Africa, is bewys van die fotograaf Roger Ballen se unieke visie. Ballen se foto's spreek van noukeurige oorweging van die kunstelemente van die medium en is ook terselfdertyd 'n noukeurige dokumentasie van hierdie dorpies en hulle mense. So, met sy rustige bekoring, probeer elke klein dorpie, onsuksesvol, om sy verganklikheid en kwesbaarheid te verberg. En dis hierdie eensame en tragiese lot van die platteland, wat die fotograaf Roger Ballen so raakvat in sy foto's. Roger Ballen is 'n New Yorker wat die afgelope 4 jaar in Suid-Afrika woon. Die idee vir sy nuutste fotoboek, Dorps, het ontstaan tydens sy baie reise deur Suid-Afrika en uit 'n unieke liefde en begrip wat hy vir die klein dorpies ontwikkel het. Ballen draai nie doekies om met sy foto's nie. Hy vat die kern van 'n dorp raak sonder om iets mis te kyk. Alhoewel die foto's soms met emosie belaai is, is dit nooit sentimenteel nie. Hy dryf nie die spot nie. Maar hy bejammer ook nie. Hy beeld dorpe eerlik en trots uit, want hy glo ons dorpe is iets om op trots te wees en iets om te bewaar. Foto's vir die boek is onlangs vir die eerste keer deur Dr. Albert Wert in die Pretoria se Kunsmuseum tentoongestel. Mens praat natuurlik as jy na 'n fotograaf kyk baie graag oor tegniek, maar hier is dit tegniek plus, want hier weer is dit soos met alle goeie fotograwe die oog wat selekteer en wat so raak selekteer elke keer, wat nou eintlik net die dinge uitkies wat naderhand amper soos simbole vergroot en uitreis bo die alledaagse. Kyk byvoorbeeld hoe het hy sekere van sy vooraansigte van huise baie frontaal, baie symmetries aanbied. Dit gee dit 'n soort monumentaliteit wat eintlik dan die werk verhef tot een symbool van iets wel klein in 'n klein dorpie, maar iets heel wat groter, wat uitstyg ook in sy konteks. Sy styl is om reguit te gaan vir die mees typerende dingetjies in daardie onderwerp, maar, soos ek sê, dit dan met sy geweldige sterk tegniese vermoë en tegniek, het hy dit verhef tot iets groter en ruimer, wat uitkring na buite eintlik, en wat vir ons baie sterk bevrediging gee van die gevoelswaarde van die inhoud. Being an outsider, I was able to find things in these towns I think people who grew up in them couldn't find. I was able to find the unique elements of these towns and find what I found most important, which was the aesthetic. And it was my goal in this book to reveal the aesthetic nature of the towns, the aesthetic nature of their texture, of their culture, and of their people. And by doing this, I think I have opened up a whole realm of experience to people who perhaps only go to these towns to stop for a fruit juice on the way to Durban or Cape Town. It is interesting that Roger Ballen, an Amerikaner, here in South Africa gekom het. Hy is nou al 4 jaar hier. En ons visuele geheue eintlik weer wakker gemaak het. Hy het vir ons die dingetjies wat ons uit ons kinderjare miskien onthou uit die klein dorpies van Suid-Afrika, het hy uitgehaal en uitgelig en vir ons duidelijk laat kyk en dit weer in ons geheue laat herleef. En derhalwe kom ons na sy foto's met 'n soort van 'n blye erkenning en 'n herleving van ons kinderjare. En dit is miskien 'n deel van die nostalgiese vreugde wat ons eintlik put uit die werk. Thank you.
Feitelik al Ballen se foto's is soos portrette. Net soos in 'n skynbare strak gesig, kan 'n mens ook in lewelose pilare, advertensieborde en interieurs duidelike karaktertrekke onderskei. Algemene voorwerpe kry in sy foto's 'n spesifieke persoonlikheid met 'n eie lewensverhaal wat oorvertel word. I feel that many photographers either get carried away with content or get carried away with form and don't realize the two must work together. Without a fundamental understanding of both concepts, one does not have a full, complex photograph. Now, the other thing I think is quite important, it helped me quite a lot in my photography, was that I was a painter at one time. And I learned one fundamental thing about photography from my painting, that if something doesn't belong there, and you wouldn't have put it in there as a painter, then it shouldn't be in there when you look at it as a photographer. Roger Ballen's achtergrond as skilder is duidelik uit sy komposisies. En dis vooral sy foto's van interieurs, wat herinner aan die skilderye en collagewerke van die popkunstbeweging. Daar is echter een groot verskil. Die kunstwerke teen die mure is nie door 'n wêreldberoemde kunstenaar of selfs door Ballen geskep nie. Maar dis geskep deur die inwoners van die kleinste dorpies in Suid-Afrika. Gelukkig het Roger Ballen die oog om dit raak te sien en vas te vang, voordat hierdie deel van die Suid-Afrikaanse kultuur vir ewig verdwyn.